Welkom terug. Vloede in die Krugerwildtuin het grootskaalse skade aan infrastruktuur aangerig en talle besoekers se vakansie ontwrig. Tog het die swaar reën 'n voordelige impak op die omgewing. Eugenie Gregan het met die wildtuin se natuurbewaarders gesels oor die ekologiese gevolge van die vloede. Vir besoekers en personeel was die vloede in die Krugerwildtuin die afgelope week 'n groot uitdaging. Maar die watermassa het die wildtuin se vierpotige en geveerde inwoners min getraak. Soos die water styg, beweeg hulle na hoë grond toe, so hulle word nie sommer onverhoeds gevang deur die vloede nie. Die diere in die riviere soos die seekoeie en die krokodille, hulle beweeg eenvoudig na die kante toe en in die systrome in waar die water stiller is. So nee, die water affekteer hulle nie regtig negatief nie. So ons het nou baie meer tydelike panne en poele in die veld en vleie en so aan. So die watervoëls geniet hierdie situasie nou baie. Hulle het nou nuwe habitat wat hulle nie voorheen kon benut nie. Die reën het gehelp om indringerplante weg te spoel en die wildtuin se grondwatervlakke aan te vul. In some section like stores like we receive 550 millimeters which we receive in a year. So we have received that in 7 days. Area like Skukuza we have received 325 millimeters in 7 days. Pretoria scope we have received 326 as well. Weens die digte plante groei wat nou deur die swaar reënval aangehelp is, gaan die wildtuinpersoneel binnekort begin met planne om die natuurlewe, infrastruktuur en omliggende gemeenskappe tydens die brandseisoen te beskerm. Ons begin met ons voorkomende brande gewoonlik hier sodra die veld begin droog word. Hierdie jaar gaan dit seker hier van my maand se kant wees en dit sal aangaan vir 'n paar maande en dan verwag ons die groot vure kom gewoonlik hier so Augustus, September, Oktober en dan teen daai tyd moet ons al ons dinge in plek wees om dit te hanteer. Die stryd teen stropers gaan ook in wind en weer voort. Clandestine operation, canine deployment, and air support. We're monitoring our areas. So even people who want to take chance during this flood area, we're sending the message to you that don't take chance. This area, IPZ, it's highly protected by rangers day and night. Eugenie Gregan, Ennis, in die Krugerwildtuin.